vir julle sê, ek was deel van die Parktown Boys abuse case. Ek is gedag gebles om een van die eistervrouwens te hee saam met ons. Amen. So ek wil julle voorstel, in die koshuis ma, wat hy saak help wen en van hy kinders. Maar jy net, julle met na die tyd met haar wil praat, sy het een groot hart om te deel. Vir die bikers wat hier is, baie baie dankie dat julle gekom het. Julle harte sit in die regte plek. Dis wat Brotherhood maak. Julle allemaal is my broers en julle allemaal is my sisters. Hierdie is Brotherhood. Brotherhood is alive and well. Dis ons. Dankie vir die politie. Ons is nie so slecht soos allemaal ons sê nie. Baie dankie dat julle hier is. Colonel. Where is Colonel for the memorandum? Colonel. Ja. Wil jy ons national management permit sign? Yes. Het er vannacht die ene wat ek het vir julle wil sê. Ons gaan net terug naar die reels van hierdie memorandum is. Nommer 1. Ons wil hierdie kleuterskool moet permanent gesluit word. Ok? Nommer 2. Ons wil hier rechtstappen in termen van Randfonteinse statutaire wette. Moet die kleuterskool onderzoek en ook gesluit bly. Want hy is nie geregistreer nie. Die derde ding is, die videomateriaal wat geconfiskeer is, is by die politie, en ons wil hee, hulle moet die videomateriaal deurgaan, en verdere klagtes dien teen hierdie mense. Dit gaan nie net oor die 4 of 5 kinders nie, ons het klagtes gekry van baie ander mense se kinders, wat aangerand is deur hierdie skool. Politie moet dit ondersoek, en al die klagtes teen hulle dien. Ek sê weer eens, vir julle baie dankie, Colonel. Yes. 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 Yes.